Goeiemorgen Graad 9, welkom terug. Vandaag gaan ons bykie kyk naar die concept van debiteure afslag. Nou in ons vorige sessie het ons gekyk na kredietverkope en ons het gesê dit is wanneer een bezigheid besluit om nie net op contant aan goedere aan, en dienste aan sy kliënte te verskaf nie, maar ook vir hulle die optie gee om dit op rekening te doen en daarom rekening of krediet te doen. En daarom het ons dan nou gekyk na die beginsel van debiteure en dit is wanneer iemand by ons goedere koop op krediet op rekening, hulle neem die product nou, maar hulle betaal slechts op een later stadium vir daardie product. Dieselfde geld vir dienste, maar in ons graad 9 syllabus werk ons maar meerendeels met producte of items. So, dit is wat ons in ons vorige sessie gedoen het. Nou vandag kyk ons na die geval waar een debiteur van daardie goedere wat hy gekoop het, kan terugstuur naar die winkel toe vir een paar verschillende redes. Nou, ek wil begin weer net een gewone situasie aan jou te verduidelik en dan sal jy dit al heel waarschijnlijk baie makkelijk verstaan. Soos enige vrou hou ek daarvan om te gaan shop en kom ons sê, ek gaan na my ladies toe, ek het een rekening by my ladies en ek loop nou bietjie daar in die winkel rond en daar is nou een paar kleren items wat nou vir my baie mooi lyk. As ek is soos enige of baie ander vrouwens, probeer ek daar die aanpashokkies in die winkels heeltemal vir my, so ek koop die items, ek sit dit op my rekening, en dan gaan ek huis toe, en dan staan ek in my eie kamer en pas het aan, en staan so ver as moontlik van die spieël af, en dan besluit ek of ek nou van hierdie kleren hou of nie. En in baie gevalle is daar dan nou kleren wat ek besluit nie, dit lyk nie so mooi aan my, soos wat het in die winkel op die hanger gelyk het nie. En dan vat ek daar die kleren terug, sê nou maar die volgende naweek, of iewers wanneer ek 'n kans het, terug na my ladies toe, en ek sê vir hulle, asseblief hierdie kleren wil ek teruggee, hulle moet het van my rekening afval, want ek gaan nou nie betaal daarvoor nie, dit is natuurlijk nou nog splinter nie die tag is aan en ek het dit natuurlijk nie gedra nie. So dit is precies wat debiteure afslag is. As jy een onderneming het een dag, waar jy die faciliteit gee vir mense om op krediet of op rekening te koop, gaan daar ook die moontlikheid wees dat hulle van daardie produkte gaan wil terugbring. En ons moet in ons rekenkundige proces voorsiening maak daarvoor. So jy weet dat ons alle krediet verkooptransaksies in die debiteure joernaal aangeteken het, ons het een speciale joernaal geskep net vir wanneer ons op krediet of op rekening aan ons kliënte verkoop en nou gaan ons nog een joernaal skep vir wanneer daardie kliënte producte of items dan vir ons terugbring. Nou kom ons kyk so 'n bietjie wanneer kan 'n kliënte producte terugbring. Eerstens nou in my geval as ek nou nie daarvan hou nie, terloops, jy kan kyk hieronder op die PowerPoint het ek so 'n link gesit, wat jy bietjie meer kan gaan lees oor die National Consumer Protection Act, ek dink in Afrikaans is dit die Nationale Verbruikers Beskermingswet, en eindelijk is dit een vergunning van winkels, van al klerenwinkels, vir kliënte om net kleren terug te bring waarvan hulle nie hou nie. Daar moet eintlik fisies iets verkeerd wees met een item voor een winkel verplig is om daardie items terug te neem. So gaan lees een bietjie meer daaroor, sou jy wou uitvind. Natuurlik, as jy eendag jou eie besigheid het, gaan jy daardie kennis moet hê en miskien ook iemand wat geleerde is op daardie gebied vir jou inligting gee sodat jy jou besigheid reg kan bedryf wanneer jy met kredietverkope werk. Nou goed, so kom ons aanvaar nou, dit is nou nie net omdat iemand nie van die item hou nie, gewoonlik stuur kliënte items terug wanneer dit beskadig is of stikkend is. In baie gevalle, julle weet deesdae doen baie mense online aankoop of online shopping en dit kan gebeur dat die item terwyl dit gekoerier word of gestuur word, beskadig word. So jy stuur dit as 'n onderneming in 'n goeie toestand na die kliënt toe, maar wanneer dit aan daardie kant oopgemaak word, dan is daar iets fout, is beskadig, dit het gebreek en dan kan die kliënt dit terugstuur of dit dan ook terugbring. En dan bijvoorbeeld, mense maak foute, omdat ons mense is, kan die kliënte sekere item bestel en ons verpak en stuur die verkeerde item en dan moet
dit natuurlijk teruggestuur word. So dit is normaalweg wanneer goederen teruggebring word of teruggestuur word naar die onderneming toe, is wanneer het of beskadig of gebreek is, of als dit natuurlijk een verkeerde product is. En dan gaan ons werk met een fysische product wat terugkom en ons gaan kyk naar die hele stelsel oor hoe ons dit hanteer. Dan is daar een ander optie. Sê bijvoorbeeld, ons het nou die factuur aan die kliënt uitgemaak toe ons aan hom op krediet verkoop het, maar vir een of ander rede het ons een fout op die factuur gemaakt. Dit gebeur ook, item is bijvoorbeeld verkeerd geprys of daar is net een stelselfout. En dan gaan die kliënt ook vir ons sê, ek het na my factuur deurgegaan en hier was een fout, kan julle dit asseblief vir my regstel? En dan gaan ek vir julle wys hoe hanteer ons daardie type net een regstelling in ons boeke. Nou goed, hier aan die onderkant wil ek net vir jou ietsie jou op die dag maak, is die debiteer sal een debietnota aan ons onderneming stuur en vra dat sy rekening in ons boeke reggestel word. Nou, hoe werk dit nou? Kyk, in baie gevalle, in meeste gevalle sal die kliënt, as jy nou denk, bijvoorbeeld, jy het iets by Makro gekoop, dan gaan jy en jy vat die product terug. So in baie gevalle kom die kliënt na jou besigheid toe met die stikkende product wat hulle wil teruggeen. Maar, as jy bijvoorbeeld een onderneming het wat met ander besighede werk, so jy verskaf aan ander besighede, gaan hulle heel waarschijnlijk die items, jy gaan het vir hulle stuur, want het is gewoonlik miskien klomp items of goedere, en dan gaan hulle vir jou een debietnota terugstuur. Nou, hoekom sê ons is een debietnota? Ek wil gauw vir jou wys, sommer hier op ons wit bord, kom ons kyk of ek het reg kry, as ons nou die rekening trek. Ok, nou goed, sê nou maar iemand koop van ons bezigheid op krediet of op rekening. Nou, in ons boeke sien ons daar die persoon as een debiteer, iemand wat geld aan ons onderneming skuld. Maar hoe sien die debiteer ons? Die debiteer sien ons onderneming as een krediteer, nee. So, as ek nou somme net so maak vir een krediteure controle, so jy sal nou weet, krediteure controle is een las vir ons onderneming, nee. Nou wat is ons reël vir die teerekening vir laste, aan die debietkant vir mindere las en aan die kredietkant vir meerdere las. So as ons aan die kliënt verkoop, dan gaan hulle dit in hulle boeke aan ons kredietkant skryf, sê nou maar ons onderneming is ABC handelaars, dan gaan hulle dit aan ons kredietkant aanteken. So as hulle vir in hulle boeke wil wys dat hulle ons nou minder skuld, omdat hulle goed terugstuur, dan gaan hulle dit aan ons debietkant, in ons rekening aan ons debietkant aantui. En daarom stuur hulle vir ons 'n debietnota. Goed, ek hoop dit maak sin, dat ek nou net kyk of ek hierdie ding kan toemaak. Daar is hy. O, gats, nou het ek die hele ding verloor. Kom, ons gaan aan, daar is ons PowerPoint, so kom nou net, wat maak daar sy, goed, so dit is dan die verduideliking van hierdie onderste gedeelte, hoekom die debiteer dan vir ons een debietnota sal stuur, want hulle sien ons as een krediteer en ten einde ons rekening minder te maak in hulle boeke, stuur hulle vir ons een debietnota. Goed, kom ons beweeg aan. Nou, wanneer een kliënt vir ons goedere terugbring, moet ons natuurlijk eers ondersoek instel om te kyk, is die product rarig beskadig? Is dit nie die kliënt wat ook iets verkeerd gedoen het en nou is die product gebreek nie? In baie gevalle moet mens maar nou so'n bietjie investigate, soos ons in Engels sê. En dan ook, as hulle sê, daar is bijvoorbeeld fout op die factuur gewees, dan moet jy jou eie prosesse in plek hê om seker te maak dat dit wel die geval is. Nou, sodra jy as die eienaar of jou financiële departement tevrede is, dat dit nou regtig die geval is, dat daar fout is, dan gaan die onderneming aan die debiteer een kredietnota uitreik. Nou, jy kan sien hier, het ek die debiteure controle rekening, en onthou ons het gesê, debiteure controle is net die rekening waar ons al die debiteure se skuld saamvoeg. So, dis soos een versamelname, een versamelrekening vir al die debiteure se skuld. Debiteure controle is een bate vir ons besigheid, omdat ons weet, die debiteure ons glo, die debiteure gaan ons die geld betaal. So, ons sien dit as een bate vir die onderneming. So, as ons aan die debiteure
debiteer verkoop en hulle skuld ons geld, dan word hulle skuld meer. So ons dui dit aan die debietkant. Aan die debietkant aan, want 'n bates word meer aan die debietkant. Goed, so ons reik 'n faktuur uit as ons aan die debiteure verkoop. Dit het ons in ons vorige sessie hanteer. Nou sê ons, okay, goed, ons het nou gesien, daar was 'n fout, jy gaan ons nou minder geld skuld, want ons gaan daardie items van jou rekening afhaal. En daarom gaan ons aan die kredietkant in 'n aantekening maak en daarom reik ons 'n kredietnota uit vir enige item wat teruggestuur word of as ons 'n regstelling op die rekening moet doen. Nou, kom ons kyk hoe lyk 'n kredietnota. Jy sal sien, ek het sommer dieselfde besigheid as met die debiteure joernaal met die faktuur gebruik, soos is weer by Snazzy Sneakers, en jy sal sien dat 'n kredietnota in meeste gevalle amper presies dieselfde lyk as wat 'n faktuur lyk. So wat is nou eintlik die verskil? Dis regtig in plaas van faktuur sal jy nou sien kredietnota. Jy het nog steeds wat baie belangrik is, die debiteur se besonderhede of details, en dan ietsie wat ons wat belangrik is en wat jy behoort by te sit op jou kredietnota is natuurlik die rekeningnommer, want anders gaan ons nie weet van wie se rekening moet ons hierdie bedrag aftrek nie, en dan 'n verwysing na die oorspronklike faktuurnommer. So hierdie kredietnota verwys na faktuurnommer wat hier aangedui word. En dit is maar vir verwysings en reference procedures in Engels. So as daar op 'n stadium 'n navraag kom oor hoekom ons hierdie kredietnota uitgereik het, dan kan ons gaan teruggaan en gaan kyk wat het op hierdie oorspronklike faktuur gebeur. Want ek kan byvoorbeeld nie hierdie Vans sneakers terugskryf en afval van die kliënt se rekening af as hulle dit nie oorspronklik aangekoop het nie. En mense, jy moet baie seker maak as jy eendag 'n onderneming het dat hierdie sisteme in plek is, want dit is ongelukkig so dat daar baie oneerlike mense in die samelewing is. So jy kan byvoorbeeld iemand hê wat in jou besigheid werk en dan kan hulle bedrog pleeg deur kredietnotas op hulle vriende se rekeninge uit te maak vir goed wat hulle terugbring kansdag, maar hulle het nooit oorspronklik gekoop nie. So daarom is die oorspronklike faktuurnommer baie belangrik. Verder sal jy sien dat dieselfde goed wat basies op die faktuur was op die kredietnota aangedui word, want hoekom? Ons bring dit terug, ons moet dit terugskryf in ons boeke. So ons het basies dieselfde inligting nodig. So jy kan sien dat hierdie kliënt, De Bogo, het een paar van die Vans sneakers teruggebring. 'N wit paar, een van hulle, dis die bedrag wat ons wat dit gekos het, so daai bedrag gaan nou van sy rekening afgetrek word. Hier is dan die totale bedrag. Sê nou maar hy het meer as een gekoop, dan sal daai totale bedrag natuurlik nou meer wees. En dan hierdie is die bedrag wat ons finaal van sy rekening gaan afhaal om te wys hy skuld nou minder. Goed. Nou kom ons beweeg aan na die joernaal waar hierdie transaksies geboekstaaf of aangeteken gaan word. So alle voorraad of items, as ons praat van items, is dit mos nou maar handelsvoorraad, wat ons terugontvang, of as ons dan nou 'n spesifieke afslag toestaan omdat ons 'n fout op 'n faktuur gemaak het, gaan ons nou aanteken in die debiteure afslag joernaal. Nou graad 9 is, as jy nou vir my mooi hier kyk, dan kan jy sommer vinnig loer en jy kan sien dat dit amper letterlik dieselfde lyk as 'n debiteure joernaal. Die formaat, daar's nog steeds twee bedrae kolomme, daar's 'n kolom vir debiteure en folio. Nou goed, wat is die groot verskille? Basies, ons werk nie nou met 'n faktuur nie, maar met 'n kredietnota nommer, so dieselfde beginsels geld dat hulle op mekaar moet volg in numeriese volgorde. Dan sal jy sien, as jy nou terug onthou of terugkyk na jou werk wat ons gedoen het op die debiteure joernaal, wat se kolom was hier? Ja, jy is reg, dit was die verkope kolom en dan het ons die koste van verkope kolom. Nou in die debiteure afslagjoernaal vervang ons basies verkope met debiteure afslag. Nou hoekom, sal jy my vra? Goed, ek het hier vir jou aangedui. Hier is ons oorspronklike verkope teerekening. Nou julle weet, elke keer as ons iets verkoop, gaan ons dit aan die kredietkant skryf. Hoekom?
Want verkope is een inkomste en dit affecteer die eienaarsbelang, nee, beïnvloed die eienaarsbelang. So, eienaarsbelang word meer aan die kredietkant en minder aan die kredietkant. So, hoe meer verkope ons het, hoe groter is ons inkomste en daarom vermeerder dit die eienaarsbelang. Maar nou, wanneer die debiteer goed terugbring, beteken dit ons nou dat ons verkope verminder, want ons het dan nie meer so baie goed verkoop nie. Nou moet ons eindelijk technisch, en jy stem saam, moet ons nou die verkope rekening gaan debiteer om te wys dat my verkope minder raak. Maar mag ek dit doen? Nee. Daar is een rekenkundige beleid wat sê, gedurende die financiële jaar, die is ons nie gemagtig, of ons mag nie aan die debietkant van die verkope kolom skryf nie. Dit is maar net vir aanvaarde rekenkundige praktijk. So jy kan al jou verkope wat jy het aan die kredietkant aanteken, jy moet, maar as daar enige terugsendings is, of iets verander en die verkope word minder, mag jy dit nie aan die debietkant skryf. Slegs aan die einde van die financiële jaar, wanneer ons rekeninge afsluit, om ons financiële state op te stel, gaan jy hier skryf, want dit leer jy nou eers in graad 10 en op. So, wat doen ons nou? Ons vervang basis die verkope rekening se debietkant met een nieuwe rekening en die rekening se naam is debiteure afslag. So ek verduidelik altyd van my graad 9 dat dit net in die plek is van verkope en vir debiteure afslag gaan ons altyd net aan die debietkant kry. So dis basis, debiteure afslag is basis soos die debietkant van jou verkope kolom, ag, rekening. So daarom vervang ons verkope kolom met die naam debiteure afslag. Jy gaan nog steeds die verkope bedrag, die oorspronkelijke verkope bedrag in hierdie debiteure afslag kolom skryf. So jy kan eindelijk as jy wil, vir jouself en haakie somme met voltooi dalk net daarby skryf, dat dit verkope, in essence is dit verkope. Goed, so kom ons kyk gaan na jou debiteure afslag journaal. Weereens, ek sien nou daar, dit moet eindelijk wees debiteure afslag, kom ons sit dit somme net in, debiteure afslagjournaal, van die besigheid se naam, dan die maand en die jaar, net soos met die DAJ. Dan moet jy weer eens jou DAJ nommer. Nou, as jou DJ, DJ2 was, want dit is nou die maand van jy is, dan gaan jou DAJ op DAJ2 wees. En weer eens, as hierdie maand DAJ2 is, dan gaan die volgende maand DAJ3 wees. Hoekom is dit nie nommer 1 nie? Want jy kan sien dat dit nie die eerste keer is dat ons kredietnotas uitreik nie, so ons kan sien dis nie een splinter nie, maar onderneming nie. Goed, dan kom ons kyk gaan na die kolomme, hierin gaan jy dan nie jou kredietnota nommer aandui, en ek dink nou daaraan, ek het nie noodwendig op die heel eerste slide gesê nie, of ek dink het was op die tweede slide, ons brondokument in hierdie geval is natuurlijk die duplikaat kredietnota. Hoekom? Want die oorspronkelike een gaan ons vir die kliënt gee. So net soos met die faktuur waar die kliënt ook die oorspronkelike een kry, en die duplikaat is ons brondokument, en dis waar ons die inligting vandaan kry. Die dag is die dag waarop die transaksie dan nou plaasgevind het, wanneer ons hierdie bedrag of transaksie aangeteken het in ons boeke op ons dokumente. Dan die debiteur is natuurlijk die persoon wat die product, die handelsvoorraad of items vir ons teruggestuur het, en dan moet ons weer die kliënt of die debiteur sy rekeningnommer aandui in die folio-kolom. Nou, weer eens moet jy asseblief onthou dat as Radebe D1 was in jou DJ, dan moet jy die selle nommer vir hom gee in jou DAJ. Hoekom sê ons so? Want ons weet dat die kliënt, die debiteur, gaan die selle rekeningnommer in ons besigheidsboeke hou vir so lang as wat hy met ons besigheid doen. As ek by my kliënt by my ladies is, of ek nou goed koop by hulle, of ek klere terugvat, en of ek op een stadium my rekening betaal, my rekeningnommer bly precies dieselfde. Goed, dan in die debiteure afslagkolom, dui jy dan die verkope bedrag aan, en dit is natuurlijk die bedrag wat jy op die faktuur kan sien, die oorspronkelike faktuur, en dan op die kredietnota wat jy uitgemaak het. So dit is jou verkope bedrag, dui ons aan in die debiteure afslagkolom. En dit is natuurlijk waarmee ons die debiteurse rekening gaan verminder. Nou goed, baie belangrik, vir elke item wat
die kliënt nou terugbring, beteken dit dat ons daardie voorraad gaan terugsit in voorraad op ons rakke. So ons moet die koste van verkope vir elkeen van die items uitwerk. Hoekom? Net soos wat verkope verminder en ons dit dan nou aandui in debiteure afslag, beteken dit, as die kliënt voorraad vir ons terugbring, verhoog ons handelsvoorraad vlakke weer. Nou ek wil 'n sekonde of twee hierby stilstaan, want ek weet vir baie kinders maak hierdie konsep nie sin nie. Dis baie eenvoudig om te verstaan dat, sê nou maar ek hou nie van hierdie blouse wat ek nou by my ladies gekoop het nie, en ek vat dit terug. So hulle, en ek dis natuurlik nie gedra nie op enige iets, so hulle kan dit letterlik aanteken op my rekening dat ek het teruggebring het, en hulle kan het gaan terughang op die rak. So dit maak heeltemal sin. Die vraag kom in, wat nou daarvan as iemand beskadigde voorraad vir ons terugbring, of as die beskadig of dis heeltemal gebreek? Hoekom skryf ek dan, of werk ek die koste van verkope uit, en hoekom skryf ek dan daardie voorraad terug in my boeke? Ek kan ons nou nie 'n stikkende ding gaan terugsit op die rak vir 'n volgende kliënt om te gaan koop nie. Wie gaan 'n stikkende ding koop? Nou goed, dit het my ook toe ek op skool was 'n rukkie gevat om te verstaan, en dit is hoekom ek het graag vir jou wil verduidelik. Omdat ons met prosesse werk, en omdat jy as besigheidseienaar baie 'n sterk kontrole moet uitoefen oor wat in jou besigheid gebeur, veral ten opsigte van voorraad, is dit belangrik om selfs die beskadigde of stikkende voorraad terug te skryf in jou boeke, asof jy dit op die rakke plaas. Nou, jy gaan nie noodwendig, of jy gaan glad nie, daardie voorraad natuurlik in jou winkel op die rak sit nie. Jy gaan dit heel waarskynlik in jou stoorkamer hou, tot jy dan nou 'n besluit kan maak daaroor. Maar mense, jy kan nie net sê, ag, ek gaan dit daar los en ek gaan onthou nie, want jy gaan nie. So, as jy daardie voorraad terugsit op die rakke, dan het jy bewys daarvan dat jy dit terug ontvang het. Nou, in baie gevalle kan dit wees, dat jy as 'n middelman optree. So, 'n kliënt bestel iets van jou, maar jy stuur dan daardie bestelling direk vir die groothandelaar of die verskaffer, en hulle stuur dit dalk direk van hulle af na jou kliënt toe, en in die proses word dit beskadig. So, daar is dalk 'n kans dat jy die stikkende voorraad wat jy nou terug ontvang van die kliënt af, vir die verskaffer kan terugstuur. En dit is hoekom jy moet rekord hou van al hierdie goed. So selfs al stuur die kliënt jou stikkende of beskadigde voorraad terug, jy skryf dit terug in die boeke van jou onderneming. En van daar af kan jy dan besluit wat om te doen. Baie keer, en jy gaan ook leer daarvan in die hoër grade met rekeningkunde, gaan jy dan op 'n stadium die voorraad afskryf. So dan beteken dit, daar's 'n proses wat jy volg, wat jy daardie handelsvoorraad uit jou boeke uitskryf, om dan nou aan te dui, dit is 'n verlies vir jou besigheid, jy gaan nie daai voorraad kan verkoop nie. Maar dalk is jy gelukkig, en jy kan dalk daai stikkende of beskadigde voorraad terugstuur vir die verskaffer of die vervaardiger, en dan kan jy vervang met nuwe voorraad. So dit is hoekom ons selfs stikkende of beskadigde voorraad die kosprys uitwerk, en dan aandui dat ons daardie voorraad terugsit op ons rakke, al is dit eintlik net van akademiese of teoretiese belang. Daai voorraad kom nie terug op die winkelrakke voor nie, dit word in jou stoorkamer gehou. Goed, nou sal jy sien, daar is 'n lyntjie hier met hierdie voorbeeld waar daar nie 'n koste van verkope rekening is nie. Nou, dit graad 9 is slegs wanneer daar 'n fout op die oorspronklike faktuur was in terme van die bedrag wat aangedui word. Want dan beteken dit nie, as ons iets moet regmaak, ons moet die faktuur regmaak of die oorspronklike verkoopprys aanpas, want ons het 'n fout gemaak, dan beïnvloed dit net die verkoopprys. Dit het niks te doen met die koste van verkope nie. Daardie kosprys van die items wat ons verkoop het, is nog steeds dieselfde. In Engels sê hulle irrespective van wat met die verkoopprys gebeur het. So al wanneer jy nie 'n koste van verkope bedragie gaan uitwerk en invul nie, is wanneer jy 'n regstelling op die faktuur moet doen ten opsigte van 'n verkeerde verkoopprys.
Ek hoop dit maak so 'n bietjie meer sin en dat jy nie vir lank daaroor gaan wonder soos wat ek op hoërskool gedoen het nie. Goed, so en dan net soos met die debiteure joernaal, gaan ons aan die einde van die maand, soos met enige joernaal, die kolomme optel sodat ons totale kry en dit gaan ons op 'n later stadium in graad 9 hanteer waar ons die oorboeking doen. Nou jy behoort nou al seker in jou kop 'n idee te vorm dat ja, ons gaan hierdie totale na ons algemene grootboek toe oorboek, maar dan gaan ons ook, omdat ons met debiteure werk en ons moet rekord hou van wat hierdie debiteur ons skuld, gaan ons ook individuele rekeninge oopmaak vir elke debiteur. Maar daarmee gaan ons so 'n bietjie later werk, vir nou kyk ons net na die joernale. Goed, en dan ons laaste bladsy hier is maar net vir jou 'n voorbeeld van hoe ons 'n debiteure afslag joernaal voltooi. So kom ons kyk gou hier, voltooi die debiteure afslag joernaal van Prinsloo Handelaars vir Julie 2019. Die onderneming maak gebruik van 'n winsopslag van 20% op die kosprys. So nou sal jy, as jy gaan teruggaan na ons vorige video waar ons gesels het oor debiteure joernaal, het ek nou sommer dieselfde mense gebruik, dieselfde besigheid, so jy kan nou gaan sien. Oorspronklik het ons aan Adelaide verkoop, nou stuur sy goed terug. Op die 10de stuur sy goedere te waarde van R600 wat die verkeerde kleur was, terug. En ons ry kredietnota nommer 12 uit. So hoe sit ons dit nou in die DA hier? Kom ons kyk gou. Eers moet jy jou opskrif doen en seker maak dis reg. Debiteure afslagjoernaal van Prinsloo Handelaars Julie 2019. En ons het hom nou DAJ3 gemaak. Ek dink die DJ in ons vorige voorbeeld was dan ook DJ3. Goed, ons het gesien ons ry kredietnota nommer 12 uit. Daar is die kredietnota nommer 12, die dag is die 10de, debiteur is Adelaide Mashigo. Sy in ons vorige voorbeeld was sy debiteur 1 en dan werk ons nou uit. R600 is dan nou die verkoopbedrag of die verkoopprys van die goedere wat sy terugstuur. So ons sit dit in die debiteure afslag kolom om te wys ons gaan haar rekening krediteer met daai R600. Sy gaan ons daai bedrag minder skuld. Maar dit was die verkeerde kleur. Daai items is 100%, ons kan dit dadelik terugsit op die rak. So ons gaan en werk die kosprys uit. Wat het hierdie voorraad ons oorspronklik gekos en ons skryf daardie handelsvoorraad terug in ons boeke. Ons kan dit terugsit op die rak. Hier wys ek vir jou die berekening van die kosprys en hoe ons dan by die R500 uitkom. So dit is 'n heel eenvoudige een. Onthou net dat net terloops, hierdie koste van verkope wat ons in die DAJ uitwerk sowel as in die DJ, dit is berekeningskolomme. Jou debiteur gaan nooit hierdie bedrag sien nie. Nee, as ons vir hulle rekeninge stuur, dan gaan ons aandui ons het jou rekening verminder met daardie R600. Hierdie kolom is net vir ons besigheid se oë. Die kliënt weet nooit wat ons vir daardie voorraad betaal het nie. Dit is nou sommer so terloops. Goed, die 23ste, Madouda Mzwangwa, ligprinsbehandelaars in dat 'n bedrag van R110 oorverhaal was op 'n vorige faktuur. So dit beteken ons het hom te veel gecharge in Engels. Nadat dit ondersoek is, word 'n kredietnota vir die bedrag uitgereik. So ons het nou gaan kyk en gesien braggies, ja, ons het 'n fout gemaak. So ons het hom te veel gevra op daardie faktuur. So ons gaan dit nou regstel. So wat doen ons nou? Reik 'n kredietnota uit. Daar's nie 'n nommer nie, maar jy weet dat die volgende nommer moet volg die vorige een. So dit sal 13 wees. Die datum is die 23ste, Madouda Mzwangwa. Nou hoekom het ek hier D3 en nie D2 nie? Ja, jy's reg. In die vorige oefening wat ons gedoen het met die DJ was Madouda debiteer nommer 3. So ek gebruik sy selfde rekeningnommer as wat ek oorspronklik aan hom gegee het. Goed, so ons skryf daai R110 wat ons om te veel gevra het in die debiteure afslag kolom, want dit is die bedrag waarmee ons sy rekening gaan verminder, die verkoopbedrag, né? Nee. En dan los ons die koste van verkooperekening oop, want hy het nie voorraad teruggestuur nie. Nie stikkendes nie, nie regtes nie, niks nie. Dit was net 'n fout op die faktuur en daarom is daar nie 'n koste van verkooperekening. En dan kan jy jou kolomme optel en dan is jy klaar met jou debiteure afslagjoernaal. Goed,
En dan hier op die einde gaan ek vir jou aktiwiteit 6 laai, waar jy dan nou kan gaan oefen om jou eie DAJ te voltooi. Graad 9 is ek hoop hier het julle gehelp om die DAJ beter te verstaan en die beginsel hierachter te besef. So wat het ons nou al gedoen ter afsluiting? Ons het geleer dat ons vir kliënte op krediet kan verkoop. Daardie verkope kan ons nie in die KOJ aanteken nie, want ons kry nie kontant nie. Ons maak een nuwe joernaal oop, die debiteure joernaal, waar ons slegs werk met kredietverkope of verkope wat ons op rekening aan ons kliënte toestaan. Daardie kliënte noem ons debiteure, want hulle skuld ons daar geld. Debiteure is een bate. Goed, dan gebeur het dat daar foutjies ingesluip het, verkeerde items ontvang, dis dalk beskadig, gebreek, ons het dalk een fout op een faktuur gemaakt. Wat doen ons dan? Ons skep een nieuwe joernaal om al daardie terugsendings van die debiteure te hanteer en dit noem ons dan die debiteure afslagjoernaal. Omdat ons nou die debiteurse rekening moet gaan krediteer, reik ons een kredietnota uit. Ons gee die oorspronkelijke kredietnota vir die debiteur en ons gebruik die duplikaat kredietnota as ons brondokument om die transaksies in ons debiteure afslagjoernaal aan te teken. Wanneer daar goedere teruggestuur word, beskadig of nie, werk ons die kostprys uit, want ons moet daai voorraad in ons boeke inskryf. As daar net een fout op die faktuur was, werk ons nie die kostprys uit nie, want daar is nie voorraad betrokke met daardie regstelling nie. Goed, ek sien julle binnenkort by die volgende sessie, waar ons dan gaan kyk, hoe hanteer ons transaksies waar die debiteure ons nou uiteindelik betaal vir al hierdie goed wat hulle opreek.